Goeiemôre maat, dit is weer vir my lekker om vanoggend saam met julle te kan kuier en saam met julle die woord te kan leer. Nou maatjies, vanoggend wil ek vir julle gaga ietsie vra. Julle het seker al 'n liedjie gehad wat in julle koppe vasgesit het. Ek het nogal een wat gereeld in my kop vasgesit, want my kindertjies by die huis sing dit nogal baie. Die liedjie gaan so: Baby shark doo-doo-doo-doo, baby shark doo-doo-doo. Sien, nou gaan ek al klaar weer. Hy sit al klaar weer vas in my kop. Nou maat, so wil God ook hê, moet die woord in jou kop vassit. Hy wil hê, ons moet onthou wat die woord sê. Want as ons in situasies kom, moet ons weet wat die belofte is van sy woord. Nou maatjies, vanoggend het ek 'n klomp goedjies saamgebring, sodat ek vir julle kan wys wat hierdie woord wat ons vanoggend gaan leer, die vers wat ons vanoggend gaan leer, beteken. Nou die eerste ding is 'n olielampie. 'N lampie, bedlampie. Flitslig, een klein flitsliggie, een koplig en een kaars. Nou maatjies, al hierdie goedjies wat ek julle nou gewys het, doen een werk. Weet julle wat daai werk is? Dit maak lig. Nou maatjies, die woord wat ek vanoggend vir julle kom leer of kom lees het, wat ek vir julle gebring het, is Psalm 119 vers 105. Kom ek lees wat daar staan. U woord is 'n lamp vir my voete en 'n lig op my pad. Nou julle, is dit nie wonderlik om te kan weet God wil vir ons lig wees op ons pad nie. Maatjies, as jy bang is of in 'n situasie kom waar jy bang of skrikkerig voel. Ek weet soms gaan al die krag af by die huis. Dan sit ons in die donker. Maar dan kom mamma en pappa en hulle sit vir ons 'n liggie aan. Nou so wil God ook vir jou wees as jy bang voel. Ons moet net sy woord ken en ons moet weet dat hy ons lig is. Nee. So as jy in so 'n situasie kom en dat jy voel jy's bang, dan onthou jy net wat sy woord sê. Hy sê, "U woord is 'n lamp vir my voete en 'n lig op my pad." Dis al wat jy hoef te weet. En jy gaan sien daai situasie sal vir jou uitgelig word. Die Here sal vir jou lig bring in daai situasie waar jy bang voel of skrikkerig is. Nou maat, my boodskap is hierdie week baie kort en ek hoop julle het lekker saam met my gekuier en ek hoop dit beteken vir julle ietsie en ek hoop julle het dit geniet. Nou maatjies, julle moet asseblief weer julle prentjie gaan inkleer en op Facebook met ons deel sodat ons kan sien hoe jy jou lampie ingekleer het. En onthou, plak hom iewers in jou kamer sodat jy ook daai woord kan leer en kan onthou soos wat ons Baby Shark onthou. Nou maatjies, dit is al van my vir vandag en ek sien julle binnekort weer. Kom ons bid saam. Papa Vader, baie baie dankie vir hierdie wonderlike oggend. Dankie dat ons kan weet wat jou belofte in jou woord is, Here. Dankie dat jy vir ons 'n lig is as ons bang is. Die Jesus wees saam met elke maatjie en hou hulle elkeen veilig. In Jesus naam, amen. Nou maats, dit is al vir my vir vandag. Dan sien ek julle binnekort weer. Bye bye. O, en onthou, God wil jou lig wees. Bye.